So you will much more understand my Afrikaans than you will understand my English. So I'm going to do it in English, in Afrikaans, but I just want to ask Janet Malherbe to say to all the German people, welcome. Janet, come forward, and there are a lot of Germans today. Kom staan nie. She's Afrikaans speaking, but she's a tour guide and she speaks German all the time. So you can tell us if her German is good enough. Janet, sê vir hulle mooi welkom. So, guten Morgen alle. Ich wollte nur im Namen der Strooidak-Kirche alle herzlich willkommen wünschen hier in Südafrika und auch in Paarl. Und ich hoffe, dass heute dieser Kirchendienst für alle eine sehr gute und besondere Bedeutung haben würden. So, herzlich willkommen. Vriende, ons gee vir haar lekker hande klap. Janet, jy het so 2 keer na my verwys. Wat het jy gesê oor my? Daarom niks. Okay, nee, sy sê niks sleg hier, vriende. Kom ons sing lekker saam. Vriende, Kerstyd is sangtyd en ons gaan 'n paar pragtige liedere saam sing. Ek sal elke keer die lied aankondig want daar's een wat ons wel 'n bietjie beurtsang gaan doen. Maar kom ons staan, dan begin ons met lied 355 vers 1 en 2. Kom ons sing lekker saam. Die Strooidak is bekend vir lekker sing. Kom ons hoor hoe klink ons vandag, vriende. Vriende, die volgende lied is 'n verskillike mooi lied. Kom ons sing dit, die koordeel sê Gloria in excelsis Deo. U sal dit self hoor. Die eerste vers wil ek hê dat al die vrouens Gloria in excelsis Deo sing, in die tweede vers die mans en dan die laaste vers sing ons almal saam Gloria in excelsis Deo. So kom ons sing hierdie pragtige lied. Vers 1 al die vrouens, vers 2, al die mans die Gloria deel en dan die vers 3 almal saam die Gloria deel.
Vriende, onthou julle nog hierdie een, lied 365, vers 1 en 3. Net daarna dan kan jy bly staan, so kom ons sing lied 365, vers 1 en 3. Vriende, sommer net van my en Alma en my gesin se kant af baie geseënde Kersfees aan almal van u. Mag jy in hierdie jaar regtig die Here se teenwoordigheid ervaar. As jy ek vanoggend vir jou wil sê, mag die Here jou seën, is die seën van die Here om sy teenwoordigheid te ervaar. Ongeag deur watter hoofstukke jy in jou boek gaan in jou lewensboek hierdie jaar, as jy die Here by jou het, dan gaan jy sy seën beleef. En dan gaan sy nabyheid is sy seën in jou lewe. Baie geseënde Kersfees en almal een en hier's 'n paar mense, maar vir Albertus, jy wat ek al 21 jaar van Huis vir Genoegd af meekom. Dankie dat jy ook vanoggend hier by ons is. Hy's altyd by Huis vir Genoegd en ook aan baie ou mense wat hier is en oorsee se kinders wat kom kuier het by julle ouers. Julle weet nie wat julle vir 'n vaderhart en 'n ouer hart vanoggend doen nie. En vriende, as jy vanoggend want op by dope en by troues en Kersfees dan raak ons maar hartseer. As jy vanoggend hartseer is en jy wil sit en huil en jy kan nie ophou huil nie, dis fine. Niemand sien jou nie. Dis net ek hier van voor af en ek sal wegkyk dat ek nie ook begin huil nie. So ervaar net vanoggend die Here se teenwoordigheid en dan vriende, die ouers wat hier voor by hierdie doopvond hulle belofte nakom vanoggend, is daai klomp ouers wat daar agter in daai glashok sit. Is ons doopkamer, ons moederskamer. En vriende, daar gaan dit lekker vinnig en lekker besig. En ons wil vir julle sê, al hoor jy nie vandag se preek, jy kan na die tyd dit gaan stream. Gaan Google dit en dan op YouTube. Maar wat ek vir jou wil sê, die feit dat jy jou kind gebring het en hy saam met jou op Kersdag kan wees, is al wat belangrik is. Ook aan julle baie welkom. Vriende, kom ons gee vir mekaar so 5 minute wat ons sommer in die kerk of vir mekaar geseënde Kersfees toewens. Julle jong mense, as jy regtig, ek bedoel dit, as jy 'n mooi girl spot en jy sien 'n mooi meisie, nê, gaan gly sommer so langs aan, sit sommer so langs aan, sê ek wil vir jou persoonlik kom geseënde Kersfees toewens. En dis die beste plek om jou vrou te ontmoet in die kerk. En dan weet jy wat, so oor 'n klompie jare trou ek jou ook weer, so hou jy my ook in die besigheid. So ek wil vra, kom ons gesê vir mekaar almal geseënde Kersfees, gaan sommer uit die bank uit so 5 minute en dan kan ons weer gaan sit. Baie dankie. Yes. Yes, lekker om jou te sien man. Jou gemis. Maar lyk by Afrika doen jou goed. Kyk hoe lyk jy. Jy lyk mooi hoor. Baie geseënde Kersfees, hoor. Ja. Dis lekker om pa by die huis te hê. Ja. Wonderlik. Yes. Geseënde Kersfees, hoor.
Kom Ben, seene Kersfees oom, hoor. It's Merry Christmas to you. And it's nice for us to have you here. Yeah, yeah. Ag vriende, ek hoop almal voel welkom. Jy mag niemand hier uitgaan sonder om 'n drukkie of dat jy voel jy moet onthou vriende, altyd in so groot gehoor soos hierdie is daar mense wat deur baie diep gehad in hulle lewe gaan. Wat soort van jou drukkie of seene Kersfees is net dit wat hulle laat besluit om nog aan te gaan vir 'n ruk. So kom ons is ook altyd vir mekaar bedagsaam en lief vir mekaar. Ek wil net sê dat die as daar mense is op die verhoog, ek hoop almal kan my sien, partykeer hulle sien jy my oom. Ek het so kort oompie en toe gaan kyk hy die toets teen die Leeu's in 72 op Nieuweland, maar hy's baie kort en dis toe jy op Nieuweland nog staanplekke gehad het. Hy sê en toe kom hy laat daaraan en hy kan nie deur die mense kom tot voor nie. Hy sê so vir die eerste 40 minute het hy net die hoë up en anders gesien. Verder het hy niks van die game gesien nie. So vriende, ek hoop jy mis in elk geval niks hier wat jy kan sien nie. Luister dan maar. So hoop almal kan sien. Vriende, ons het nou geleentheid vir die offergawes. For our Europeans and the French people and German people, now it's the time to give your euros. So don't give South African money. We can exchange it. We need a lot of euros. So please, let's give us the money now. Een.
Vriende, kom ons sê ook dankie vir ons finansies. Here, baie dankie dat U vir ons deur hierdie jaar so geseën het. Dankie Here dat ons genoeg het om uit te deel, genoeg het om aan ander te gee. Help vir ons dat ons oë sal oop wees vir nood en help hierdie finansies in hierdie gemeente, Here, om uit te kom by mense waar U wil hê dit moet uitkom. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Stap saam met my na Bethlehem, volg my soos 'n kind. Weet jy wat ons daar gaan doen, vir wie ons daar sal vind? Sien jy die Bethlehemsvelde lê, die herders daar op wag, en hoor jy selfs die engle koor van daardie heilige nag. En weet jy jou verlosser lief, sien jy hom in die stal? Ja, weet jy jou verlosser lief, hy's God met ons Immanuel. Ons stap nou saam deur Bethlehem, gaan na die Jesuskind. Ek weet ons sal hom in die stal tussen die diere vind. Bring jou geskenke, ja, kom buig, kniel voor die kindjie neer, en bring jou hart, jou hele self, kom gee jou vir die Heer, want jy weet dat jou verlosser lief, jy sien hom in die stal. Ja, jy weet dat jou verlosser lief, hy's God met ons Immanuel. O, ek weet dat my verlosser lief, ek sien hom in die stal. Ja, ek weet dat my verlosser lief, hy's God met ons Immanuel. Hy's God met ons Immanuel. Vriende, kom ons sing 3 aanbiddingsliedere. Liedere wat ons naby in die hart lê om ons op 'n regtig op 'n ingesteldheid te kry om vir die Here se woord ons hart oop te maak. Kom ons sing 3 aanbiddingsliedere. Ek wil vra dat ons vir al 3 sal staan. Die laaste een is die Onse Vader, net daarna kan jy weer gaan sit.
Here, dit is net ons vanoggend hier. Ons met ons baie stories. Here, van ons wat paas is wat daar iewers in Afrika moet werk, net so af en toe die jaar, ons 'n sin kan kom sien, nie omdat ons wil nie, maar omdat ons moet, om die pot aan die kook te hou. Here, dit is ons hier, jong mense wat amper soos die diaspora wyd reg oor die wêreld vanoggend werk en wat die voorreg het om hier saam met ons pa of ma of 'n oupa of 'n ouma te kan wees. Here, dit is ons hier wat vanoggend hier sit en dink aan ons kinders wat oorsee is. En dan vanoggend so graag hier by ons sou wou gehad het. Here, dit is ons hier wat sit miskien met stikkende gesinne en stikkende families. Wat wonder oor 'n kind vandag iewers daar ver. Wat omdat hierdie kind uit my uitgebore is, net nooit van hom kan vergeet nie, of van haar kan vergeet nie. Ons sit vanoggend hier, Here, met 'n klomp kinders en 'n klomp oumas en oupas. En dit is ons, Here, dit is ons lewe en dit is wat U vir ons kom gee het. Here, ons het veral hierdie laaste lied, die Onse Vader, seker die mooiste lied wat ooit geskryf is, omdat U dit vir ons woord vir woord self kom leer het. Maar Here, het ons vanoggend veral kom sing vir die oorseese mense, kinders van ons, jong mense, mense wat in Afrika werk, wat vanoggend hier saam met ons in die diens is. Want dit klink vir my, sê mense vir my, wat 'n jaar of 2 of 3 oorsee is, Here, dat 'n mens van Suid-Afrika 'n paar goed mis. Jy mis die mense en die vriendelikheid, jy mis die sonskyn, jy mis 'n skaapchoppie, jy mis 'n rugbywedstryd op 'n Saterdagmiddag en jy mis om 'n vuur aan te steek. Maar dan sê almal vir my, en dit wat jy die meeste mis, is om die Onse Vader in Afrikaans te kan sing. Here, in momente soos hierdie, en wanneer die son in die oggende opkom daar oor die De Toeskoof-berge, of daar gaan sak oor Henties Baai se kus, of wanneer ons by die geboorte van ons baba staan, of 'n klein kind wat op ons skoot kom klim en sê, oupa, ek is lief vir jou, of op hierdie Kersdag momente, wil ons niks anders by ons hê as net U nie. Here, dan maak Instagram en Facebook, en sosiale media en duur motors, en niks van hierdie goed vir ons sin nie. En dan weet ons, dat eintlik gaan die wêreld net oor verhoudings. Eintlik is al wat ons kan agterlaat, wanneer ons ons kop neerlê, is onthou jy nog stories wat ons kinders oor ons gaan vertel. Al wat ons gaan mee weggaan, Here, en wat ons vir U kan agterlaat, is verhoudings, is om ons kinders lief te hê, en ons kleinkinders, en is om te druk en vas te hou. Om te sê, oupa is lief vir jou, om te sê, ek is trots op jou, my kind, dat jy jou kinders so mooi groot maak. Al wat ons kan agterhou, Here, is dat ons genoeg tyd spandeer het. Dat ons, as ons vandag teruggaan huis toe, dat ons die foon sal optel, and just make that call. Bel net daai broer of suster of kind, wat jy so lanklaas mee gepraat het. Here, maar op 'n dag soos hierdie, ervaar ons U Vaderhart, wat regtig vir ons lief is, en wat met elkeen van ons 'n verhouding wil hê. Here, en op hierdie dag, wil ons stil raak, en wil ons net vir hom sê, Here, ons is vir U baie lief. Praat met ons, vanoggend deur die Heilige Gees. En kom ons sit so, dan luister ons na die pragtige lied, wat Tinus vir ons gaan sing. Was ek nie daar, ek weet het is waar,
die krib en Maria en die kindjie by haar. Sof ek die engel die boodskap hoor bring van Jesus se vrede wat harte laat sing. Was ek nie daar nie, ek weet het is so, die herders en wyses het het eerste geglo. Deur al die jare, bou Jesus sy kerk, die Gees en die woord, kom geloof in ons werk. Vriende, het hy nie 'n ongelooflike stem nie. Dis te kort gewees, Tinus. Hierdie mense wil weer na jou luister. Nee, sing dit weer vir ons, asseblief. Asseblief. Alright. Vriende, daai goue stem teens Jordaan, amper sê ek hy kan nie. Tinus, sing vir ons weer asseblief. Was ek nie daar nie, ek weet het is waar, die krib en Maria en die kindjie by haar. Sof ek die engel die boodskap hoor bring van Jesus se vrede wat harte laat sing. Was ek nie daar nie, ek weet het is so, die herders en wyses het het eerste geglo. Deur al die jare, bou Jesus sy kerk, die Gees en die woord, kom geloof in ons werk. Baie dankie, Tinus. Vriende, ons tema vir oggend is, het gaan oor die Vader vir oggend, anders as wat jy gedink het. As oor die Seun gaan dit vanoggend oor die Vader, en het gaan om die lewensdans te kan dans met die Vader. Vriende, ek het gedink in my lewe, ek gee om. Ek het vir baie lank in my lewe gedink, ek het lief. Ek het vir baie lank in my lewe gedink, ek kan trots wees, ek weet wat dit beteken om trots te wees. Ek het ook by tye gedink, ek weet wat dit beteken om kwaad te raak. Ek het gedink, ek weet wat dit is om pyn te ervaar. Ek het gedink, ek kan deernis ervaar. Ek het gedink, die lewe is die moeite werd. Ek het gedink, ek kan vergewe en oorbegin met mense. Ek het veral gedink, ek kan onvoorwaardelik lief hê. Ek het gedink, ek sal my lewe vir iemand kan aflê. Ek het gedink, ek kan koester. En toe word ek 'n pa. En toe eers, want toe word ek 'n pa.
As ek vanoggend die woord pa of vader vir jou noem, net die woord pa of vader, beleef jy onmiddellik in jou hart 'n klomp emosies. Sy gesig kom voor jou op vanoggend. Miskien sy reuk. Sy gesegdes en sy raad hoor jy in jou ore vanoggend as ek die woord vader noem. Vriende, dan is daar selfs van ons wat ongelooflike herinneringe het as jy die woord vader hoor. Maar daar's ook van ons wat vanoggend hier sit en slegte herinneringe het. Hartseer momente van seer. Feit is vanoggend, jy kan nooit neutraal staan teenoor die woord vader of die woord pa nie. The world needs a father. Ons gaan van die 2de tot die 4de Februarie volgende jaar hier in die Parel 'n groot konferensie aanbied met die tema The world needs a father. Ja, vriende, dit is weliswaar vanoggend so. Daar is mans wat kinders in die wêreld gebring het en jy kan nooit hierdie mans vaders noem nie. Soos iemand nou die dag vir my in terapie gesê het, Fanie, ek praat nooit van my pa nie, ek praat nooit van my vader nie, ek praat altyd van die man wat my in die wêreld gebring het. Daar is sulke paas, daar is stikkende wêreld. Daar is paas, vriende, wat niks nakom van wie 'n pa is nie. Daar is paas wat so effens iets nakom en net die finansies op die tafel sit of die kos koop of en die voorsiener is. Nou dit is weliswaar harde werk. Maar wat nie daar is en op julle tieners se beddens sit en betrokke is en vashou en baie tyd spandeer en doeke omruil en saam huil en vashou. Daar is ook sulke paas. Jy sien, vriende, Kerstyd is Jesus tyd. Ons weet Kerstyd is Jesus tyd. Dis 'n tyd waar ons die seun van God herdenk. Maar vriende, ons dink nooit in Kerstyd aan die Vader nie, of baie min. Is dit so verkeerd om op Kersdag aan die Vader te dink? Nee, vriende, dit is nie so verkeerd nie, want hy is 'n drie-enige God, 'n drie-enige wese. 'n Drie-enige God wat ons probeer verstaan en klein kry met ons menslike verstande en terme en relasies en verhoudings soos Vader en Seun. Miskien is hier vanoggend van julle wat baie meer praat van my hemelse moeder, omdat dit vir jou help, omdat jou moeder jou na die Here toe gelei het, omdat jou moeder met jou 'n ongelooflike rol, 'n Godrol in jou lewe vervul het. En daar's niks meer verkeerd om van ons hemelse Vader te praat as jou hemelse moeder nie. Vriende, baie interessant vanoggend. Selfs die Bybel is nie duidelik oor hierdie begrippe nie. En ek wil vra dat u saam met my sal blaai na Jesaja 9. Die van u wat die Bybel sê het, sit jou Bybel op jou skoot en waar hy oopval in die middel sal jy by Jesaja uitkom, bladsy 724 in die Ou Testament. Jesaja 9, bladsy 724. Jesaja 9, kom ons lees daar vanaf vers 5, daar staan, vriende, is 'n aangrypende gedeelte, jy moet Jesaja gaan lees, hele Jesaja 9, daar word vertel van oorlog en daar word vertel van verskillende goed, en hier uit hierdie afgebrande oorlogverhale, uit hierdie harde rots van hierdie wêreld, kom daar 'n klein groen takkie, kom maar water uit die rots uit. Wat ons weet, gaan die geskiedenis vir altyd verander.
Somme net so vers 4 sê nog elke soldateskoen wat in die oorlog gebruik is en elke uniform wat met bloed bevlek is sal verbrand word deur die vuur verteer word. Vriende, dis nog bloed en dis oorlog en dis nog harde goed. En dan die volgende woorde wat u so mooi ken. Vir ons is 'n seun gebore en aan ons is 'n seun gegee. So hy praat nou van Jesus Christus as die seun. Hy sal heers en hy sal genoem word, hierdie seun sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, hierdie seun, ook Vader, vredevors. Vriende, al die ander terme, wonderbare raadsman, met ander woorde, die een wat die wêreld geskep het, wat aan ons raad en kennis gee, sodat ons kan harte oorplant en sodat ons kan damme bou en kan water opgaar en sodat ons kan Facebook en 'n foto Amerika toe stuur via WhatsApp, wonderbare raadsman wat van ons die kennis in hierdie wêreld gegee het. Maar dan hoor ons ook van 'n magtige God. Een wat die wêreld in stand hou, wat elke dag hierdie wêreld in die heelal in stand hou. En dan hoor ons van 'n vredevors van Jesus Christus. Maar die enigste relasie wat God uitkies, wat ek en jy ook het, is die relasie van Vader. Ewige Vader. Hierdie almagtige heelal God kies om ook ons Vader te wees, soos wat jy iemand anders se Vader is. Ek wil vra dat jy vir 'n oomblik jou oë sal toemaak. Kom ons sit so en dan maak jy jou oë toe. Ek gaan vir jou 'n klomp name oor God gee. 'n Name wat ons altyd aan God toedig. Ek gaan dit afgee tot onder en dan van onder af weer op. En dan wil ek hê dat jy vir jou 3 name moet kies, hoe jy gewoonlik aan God dink of oor God praat. Kies vir jou 3 name uit die lys uit. As jy dit vergeet het, ek kom weer terug op na boontoe. Goed. Almagtige Skepper, onderhouer, alomteenwoordig, heerser, God, Vader, middelaar, seun van die mens, vriend, vriendin, trooster, inwonende hoof in jou gewete, onderwyser, iemand wat jou net altyd wil straf, assuransie agent, iemand wat net altyd daar vir jou is in moeilike tye, 'n sadis, iemand wat jou wil seermaak, of geen begrip van God nie. Hoe dink jy oor God? Geen begrip van God nie, 'n sadis, assuransieagent, onderwyser, alomteenwoordig, trooster, jou gewete, inwonende hoof, 'n pel, 'n vriend, 'n vriendin, 'n middelaar, 'n verlosser, seun van die mens, alomteenwoordig, almagtig, heerser, God van die wêreld, almagtig en skepper. Dink gou by jouself, wat is die 3 woorde wat jy kies? As jy woorde uit die eerste 3 gekies het, met ander woorde, God die Vader, almagtig, skepper, alomteenwoordig, heerser, dan sentreer al jou gedagtes of jou godsbeeld rondom God die Vader. Die positiewe daarvan is dat jy teenoor God kan baie positief voel, dat jy 'n vaderbeeld het,
dat hy vir jou almagtig is, maar die nadeel of die negatiewe daarvan is al drie jou begrippe uit die eerste drie uitkom, is dat jy God ver op 'n afstand te almagtig en dat hy nie teenwoordig is elke dag in jou lewe kan ervaar nie. As jou woorde kom uit verlosser, saligmaker, vriend, vriendin, pel, seun van die mens, is jou godsbeeld baie sterk rondom Jesus Christus gefokus. Die wonderlike daarvan is jy gaan hom ervaar as 'n middelaar, as 'n vriend teenwoordig in jou lewe, jou verlosser, maar dat ons soms as jy al drie jou begrippe net daar is, te familiêr met hom kan raak. Dat hy jou pel kan word en jy nie meer respek het vir God nie. As dit kom uit die laaste derde, met ander woorde, inwonend, alomteenwoordig, liefdevol, gewete, trooster, is dit baie sterk rondom die Heilige Gees. Die wonderlike daarvan is dat jy hom binne in jou gaan ervaar, maar as dit net rondom die Heilige Gees gaan, dan gaan dit vir jou begin gaan soos oor jou ervarings van die Gees, soos spreek in tale en jy wil wondergoed doen, want dit gaan vir jou oor triks wat God in jou lewe moet doen. So vriende, ons het 'n gebalanseerde godsbeeld nodig. En ek gaan vanoggend met jou praat oor die Vader. Voordat ons verder gaan, kom ons luister na hierdie pragtige lied om te sê, Here, ons wil 'n lewensdans saam met U dans. I danced in the morning when the world was begun. I danced in the moon and the stars and the sun. And I came down from heaven and I danced on the earth. At Bethlehem I had my birth. Dance there wherever you may be. I am the Lord of the dance, said He. I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said He. I danced for the scribe and the Pharisee, but they would not dance and they wouldn't follow me. I danced for the fishermen, for James and John. They came with me and the dance went on. Dance then wherever you may be. I am the Lord of the dance, said He. And I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said He. I danced on the Sabbath and I cured the lame. The holy people said it was a shame. They whipped and they stripped and they hung me on high, and they left me there on the cross to die. Dance then wherever you may be. I am the Lord of the dance, said He. I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said He. I danced on a Friday when the sky turned black. It's hard to dance with the devil on your back. They buried my body and they thrown God gone, but I am the dance and I still go on. Dance then wherever you may be. I am the Lord of the dance, said He. And I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said He. They cut me down and I leapt on high. I am the life that'll never, never die. I live in you and you live in me. I am the Lord of the dance, said He. Dance, dance wherever you may be. I am the Lord of the dance, said He. And I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said He. Dance, dance wherever you may be. I am the Lord of the dance, said He. And I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said He. Hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, vredevors, ewige Vader. Vriende, waar het hierdie storie, hierdie wêreld van ons, waar het dit alles begin? Dit begin by die drie-enige God wat vir jare lank as 'n drie-eenheid in 'n verhouding bestaan, voordat daar nog niks was nie.
Daar was nog nie eens niks nie. Daar was nog nie chaos nie. Daar alle ruimte, alle tyd, alles te klein, te groot vir ons begrip, is beslaan deur God. Toe God die aarde moes skep, moes hy eers chaos skep. Hy moes eers terugtreë. Hy moes eers spasie maak, want sy drie eenheid het die ganse wêreld gevul. Moes hy eers terugtreë en chaos en niks skep nie, voordat hy in die niks kon iets skep. Maar vriende, in hierdie drie eenheid was soveel heiligheid, volmaaktheid, maar ons woorde vanoggend omgee, koestering en liefde, dat God deur sy eienskappe as te ware gedwing was om te skep. Sien mooi saam met my gaan dink. Die hemelse Vader kon nie anders nie. Hy was gedwing om te skep deur sy liefde en om sy liefde te laat oorvloei in nog goed, in om te skep, in die wêreld en in mense. Selfe ervaring as wat jy het wanneer jy daar by die wiek vol staan, en daai sprei so is en dit is 'n laat sonsondergang. Jy kan nie anders as om jou geliefdes en mense te roep en foto's te neem en dit aan te stuur nie. 'n Boom wat afgesny is en in water en in genoeg alles staan, kan nie anders, daai boom kan nie anders as om weer lote uit te stoot en weer te groei te gee nie. God kon nie anders as om te skep nie. En dan skep hy sy kinders. Wie skep hy, vriende? Hy skep vir my en vir jou, soos ons vanoggend hier sit. Elkeen van ons skep hy. En hy's so trots. En hy's so lief. En hy maak jou, sê Psalm 8 vanoggend, net so 'n klein bietjie minder as die hemelse wesens. Hy maak ons oneindig mooi. Baie mooi. Het jy al gekyk hoe mooi is mense? Vriende, ek en Alma woon nou baie troues by. En ons staan altyd verbaas. Ek weet nie of dit is of die jong mense net al hoe mooier raak en of ons maar net al hoe meer in mekaar se ouer gesigte vaskykie, maar vriende, op 'n troue, gaan kyk bietjie vir alles hulle baie jong mense nooi. Hoe mooi is die jong mense. Kyk jong mense, tieners en mense tot so in hulle 30, 35, sien mos nie hoe mooi hulle self is nie. Hulle is eintlik maar baie stupid. Nee, sorry, maar dit is net so. Hulle sien nou ook dat daai girl lyk mooi en sy lyk mooi in haar tennis rokkie, maar hulle weet nie hoe mooi dit is nie. Jong seuns, jong manne, weet jy hoe mooi dit is as hulle spiere begin ontwikkel en hulle nekke is nie vol ou velle en hulle velle is nie dun nie en hulle is mooi. Jong mense is ongelooflik. God het vir ons verskriklik mooi gemaak. Hy het vir ons ongelooflik baie slim gemaak. Hy het vir ons so slim gemaak, vriende, dat ons onsself, ons eie menslike spesies kan oopsny met saad en goed hier binne en 'n hart uithaal en 'n ander ou se hart in daai ou se daar leef hy ou weer. So slim het hy ons gemaak. Hy skep vir ons met die mooiste harte en mens wees. En dan wys hy vanoggend, vriende, vir ons die grootste liefde. En as ons vra ons baie vrae oor die wêreld en hoekom is daar hartseer en pyn en so in die wêreld. So hier sommer 'n stukkie diep teologie ook vir jou vanoggend. Waarin lê God se grootste liefde vir jou? Sy grootste liefde vir jou lê daarin dat hy vir jou 'n keuse gegee het, dat jy kan kies. Dis waarin sy grootste liefde lê. Vriende, jy kan kies tussen alledaagse goed, wat jy wil aantrek, wat jy wil eet, jy kan kies. Jy kan vanoggend kies tussen goed en sleg. Maar jy kan ook vanoggend kies om hom as 'n vader lief te hê of hom te verwerp. Hoekom lê God se grootste keuse daarin? Sy grootste liefde daarin? Want dit is hoe hy vir ons maak dat ons autonoom kan wees, dat ons amper soos God kan wees, dat ons kan kies. As hy jou gemaak het vanoggend dat jy nie kon kies nie, dan was jy soos 'n biedie, 'n robotjie, en hy het jou geprogrammeer dat jy net gebiedie agter hom aangestap het. Biedie, ek is lief vir Jesus, ek lief vir Jesus, lief vir Jesus. Dis nie hoe hy jou gemaak het nie.
As hy jou so gemaak het, vriende, dan was jy nie 'n autonome mens gewees dat jy nie jou eie keuses kon maak nie. En daarom sit hier vanoggend selfs mense in ons diens, ek sê dit met die grootste liefde, wat nog nie gekies het om met hom 'n verhouding te hê nie. Jy dink jy is so oulik. Ateëste dink hulle is verskriklik oulik. Ek sê nie jy's 'n ateïs nie, maar ateëste dink, "Sjoe, ons is hierdie smart ouens, nê. Nee, ons kies na al hierdie goed gekyk, ons soek nie hierdie soetsappige jingle bells en Kersfees liederetjies en so nie. Ons kies teen God." Jy dink soos jy so oulik. As mos so 'n storie in Afrikaans gewees, maar jy's nie so oulik so jy gedink het nie. Ek sal nou net nie sê hoe hulle dit sê nie. God het jou daai keuse gegee om teen hom te kies. Dis hoekom jy teen hom kies. Nie jy wat so oulik is nie. Hy is nog steeds in beheer. Al kies jy teen hom. En dan, vriende, gebeur die grootste misterie van alle tye in hierdie wêreld. Ons kies teen hom. Ons kies teen hom. En as jy vir die teologie vra, die wetenskap waarin ek is, verduidelik dit vir ons het nie daai antwoord nie. Dis die een plek waar ons nie antwoorde het nie. Hoekom die mens teen God kies? Hoekom het hulle nie vir God gekies nie? Vriende, maar voor ons teen hom kies, daar in die paradys, is ons geesgenote met God. Jy moet dit mooi verstaan. Die tyd wat Adam en Eva in die paradys geleef het voor die sondeval, ons weet nie hoe lank daai tyd was nie. Dit kon 1000 jaar gewees het, om 5 jaar gewees het, ons weet nie. Met ander woorde, daar was 'n tyd in hierdie wêreld gewees wat Adam en Eva, die mens, in perfekte harmonie met God geleef het. Hulle het elke middag, lees ons in die Bybel, gaan lees die gedeelte, elke namiddag teen die aandbriesie het hulle met God gaan wandel. Het hulle saam met God die diere se name uitgekies. Het hulle saam met God die lewensdans gedans. Hulle het elke middag, vriende, met hom gesit en met hom as geesgenote ongelooflike tyd spandeer, tee gedrink en lemon meringue geëet. Elke middag. En vriende, dan kies die mens, want God gee vir ons 'n autonome keuse. Ons kies dan teen God. En die oomblik wanneer ons teen God kies, wat gebeur dan nog? Ons kies ook teen mekaar. Ons kies ook vir pyn en hartseer en trane en die dood. As jy al ooit gedink het, hoekom jy so sukkel om baie keer met jou vrou in die huwelik te leef, of daar soveel magspel in die huwelik is, want vriende, ons kies ook teen mekaar. En 'n verskriklike mooi stukkie goud wat ons in Genesis lees. Wat gebeur in hierdie verhaal? Vriende, Adam en Eva, die oomblik as hulle sonde doen teen God, wat besef hulle dan? Hulle sien dat hulle kaal is. En dan sien hulle, maar hulle het nou al vir honderde jare saam in die paradys geleef. En ek lees nêrens dat Adam of Eva blind was nie. So hulle sien mekaar elke dag. Hoekom raak hulle skaam? Hoekom sien dat hulle kaal is? Die geestelike betekenis daarvan is, vriende, omdat Adam 24 uur van die dag net op Eva gefokus het. Dat sy genoeg vrugte het om te eet, dat sy genoeg groente het, dat sy warm slaap, sy fokus was 100% net op haar. Hoekom? Want hy het nog nie sonde gedoen nie. Die sonde laat jou inkeer na jouself toe. Selfsug, elke dood, elke sonde in hierdie wêreld kom omdat ek selfsugtig is en net aan myself dink. Vriende, met ander woorde, toe die sonde teen my en God gebeur, toe is daar ook sonde teen mekaar en ons vergys ook mekaar. Maar wat is die grootste pyn, vriende, van die sondeval? Die grootste pyn van die sondeval is die vader verloor sy kinders. Hulle gaan met ander woorde uit sy huis uit. Ons lees net daarna hoe jaag hy hulle uit die tuin van Eden uit, maar hy het nie meer met hulle verhouding nie. Hy stap in die aande, lees ons, en dan soek hy vir Adam, en dan kruip Adam vir hom weg, en dan sê hy, Adam, waar is jy? Nie 'n geografiese vraag, slaap jy onder die boom, of is jy besig om te swem nie? Nee, waar is jy my kind? My hart dors na jou, hoekom is jy so ver? Ek het jou gemaak as my kind, en ons is nie meer pa en kind nie. Dan gaan hulle na 'n ver land, hulle gaan uit die paradys uit. Vriende, wat is nog erger? Nog hartseerder?
Hy verloor sy kinders aan sy ergste vyand, naamlik die duiwel, wat teen hom opgestaan het. Kom ek verduidelik dit vir u in menslike terme. Ek het die afgelope 2 maande met 'n pa by my gesit in terapie, wat stikkend is hier binne. Hoekom is hy stikkend hier binne? Want sy vrou het vir hom net so gelos. En sy vrou was in 'n affair betrokke geraak met haar baas. En die vrou, dis nie die hartseer, wie wat sy hartseerste, toe het hulle na 'n ander dorp in die Vrystaat getrek. En al 3 sy kinders wat hy ook met sy lewe liefhet. Hy het nie genoeg geld gehad om in die hofsaak te wen nie, hy het die hofsaak verloor. Al 3 sy kinders is ook weg na sy vrou se baas toe. Sy grootste vyand, wat sy vrou van hom kon wegvat het, nou maak hierdie ou ook sy kinders groot. Dis hoe God voel. Die duiwel maak nou 'n klomp van sy kinders groot. Vriende, en dan sien ons vir duisende jare 'n vader wat treur en 'n vader wat planne maak. Om wat te doen? Om sy kinders terug te kry in sy huis. Ons lees hoe stuur hy eers vir Abraham, en hy sluit 'n verbond met Abraham. Hy sê, Abraham, jy gaan soveel kinders hê soos die sand aan die see. Bring daai kinders vir my terug. Ek het my kinders verloor, Abraham. En dan gebruik hy vir Moses. En hy sal vir Dawid tot koning, en hy kyk of hy nie uit die koningsheerskappy van Israel hierdie klomp mense kan kry, dat hulle nie vir die duiwel kies nie, maar vir hom kies. Dan stuur hy vir rigters, ouens so Samson, en hy stuur die profete en die priesters. God probeer als, vriende, alles. Maar die een ding gaan hy nie doen nie. Hy kan nie dit doen nie. Die risiko is te groot. Hy sal dit nooit oor sy hart kry nie. Tot Michael, die aartsengel, raai hom af om dit nie te doen nie. Hy kan nie daai risiko ook vat nie. Hy kan net nie sy eie seun na hierdie wêreld toe stuur nie. Hy het reeds duisende ander seuns en dogters verloor. Vriende, sy eie seun kan hy na hierdie wêreld toe stuur nie, want hy weet nie of hy gaan terugkom hemel toe nie. En dan, vriende, vanuit hierdie vaderhart kies hy. Hy kies waaragtig, vriende, vanoggend om weer seer te kry. Hy kies om van sy eie seun geskei te word. Hy kies om sy eie seun as 'n kaal slaaf aan die kruis te sien hang. Hoekom? Omdat hy jou vanoggend so innig liefhet. En dan, vriende, kom die aankondiging in die hemel en almal hou asems op. En Michael maak die aankondiging en sê dat God se geliefde seun Jesus Christus gaan afgaan aarde toe. Nou weet Michael wat op hierdie aarde aangaan. Hy weet hoe mense mekaar doodmaak en babietjies teen die rotse doodslaan. Ons lees dit in die Ou Testament. Hy weet dit is nie 'n van plek om te wees nie. En dan as hy dit aankondig, vriende, is daar stilte in die hemel. En begin al die engele vir Jesus saam sê, jy kan nie afgaan aarde toe nie. En dan is daar van hulle wat sê, laat ons dan ten minste net jou tas vir jou pak. Laat ons vir jou die koning se kroon opsit en die duurste klere. Laat ons vir jou ongelooflike mooi hemelbed waar jy gebore gaan word. Laat ons lank jou plek vir jou in die hotel gaan bespreek. En dan is daar weer 'n stilte en dan sê Jesus, nee, ek het klaar my reistas gepak. Daar is 'n paar eenvoudige leersandale in, 'n bo- en 'n onderste kleed wat ek elke dag sal dra. Dan is daar 'n doringkroon en daar's 'n stuk hout, stok wat hulle vir my sal gee. Dis al. Dan stuur hy sy seun af aarde toe, vriende, sodat hy weer wat kan kom doen, met ons kan kom wandel in die aandskemering. Om weer die lewensdans met jou te kom dans, vriende, om ons te kom soek. Die aakligste ding wat jy op aarde kan oorkom, ek weet nie of u dit al oorgekom het, die vriende, is om jou kind te verloor.
jy raak van jou kop af. Ons het een aand hierso in La Romantica het my dogtertjie, sy was so 2-3 jaar oud. Ons het daar geëet en gelukkig en alles en op 'n stadium toe sê ons, "Waar's Anke?" En ons soek en daar tussen die tafels en ons gaan na die speelplekke toe waar sy gespeel het en vra vir haar boeties en ons soek haar hele La Romantica, "Waar is Anke?" Ons kry haar nêrens. Sy vriende, hulle maak onmiddellik die deure voor toe. Ons is daar soos mal mense. Sy's in 'n hele restaurant is sy. Die hardloop uit buite, vra die sekuriteit, karwagte. Ons soek daai strate deur, ons kry nie vir Anke nie. Die doodsweet tap jou af en jy weet net in 'n tyd soos hierdie jou kind is weg. Seker 20 minute later toe sy in daai groot dam met daai gekleurde balle het sy gespeel en daar in die slaap geraak en die balle het oor haar gelê en so te lê sy tussen die balle en toe kry ons haar. Hier's 'n dokter in die Parel. Wie se vrou, vriende, haar boetie was 15 jaar oud, 'n bietjie jonger en hy was seker so 9-10 en hy het in Hermanus eendag gestap van die skool af na sy maatjie toe en van sy maatjie af na sy huis toe. En is die laaste wat enigiemand ooit hierdie kind gesien het. Hy is tot vandag toe weg. Daai pa se lewe kon nooit aangaan nie. Daai pa sê vir jou dat niks in die lewe is met dieselfde nie. So hy wag maar net totdat hy ook weggaan. Hy sê want die lewe is leeg. As jy al ooit 'n kind verloor het, as jy vanoggend in die dood iemand afstaan, maar as jy 'n kind laat wegraak het vanoggend, jy weet jou lewe kan nie aangaan nie. Wat kom doen Jesus hier op aarde, vriende? Hy kom hang aan 'n houtkruis. Hoekom hang hy aan die kruis? Vriende, want daar's nie meer plek op aarde vir hom nie. Die kerk van daai tyd wil hom nie op aarde hê nie. Maar hy kan ook nie in die hemel aangaan nie, want hy is te deurdrenk van sondes. En wat doen hy dan? Kom hang hy aan die kruis, met die een hand vat hy vir God, die Vader aan die hand, en die ander hand vat hy ons as mense. En dan bring hy vir ons by mekaar uit, soos die eerste Adam en Eva met hom was. En dan, vriende, daar in die kruis word die Vader se grootste vrees waar. En dit is dat hy vir die eerste keer in die heelal se geskiedenis, ons weet nie hoe lank dit is nie, verdeeld is in homself. Wanneer hy sê, my God, waarom het U my verlaat? En vriende, ek het eendag het my een van my kinders het op 'n bank gestaan met hulle handjies, toe gly hulle en my dogtertjie en sy skeer haar hele oorie oop. En ons is in Lambersbaai en ek gaan dan na die dokter toe en hy spuit haar in, maar om haar in te spuit is verskriklik seer, lê en skree en krul sy en sy klap hom die hele tyd en die dokter is maar kwaaierig en so en op die stadium toe hou ek haar armpies vas en ek lê met my hele gewig so op haar, jy weet, borsie en ek hou haar kop dat hy en sy kyk met daai oogies vir my van pappa, ek het dan gedink jy's lief vir my. Kom druk jy my vas dat hierdie dokter my so seer maak. Toe Jesus daar aan die kruis hang, het hy ook gevra, Vader, Abba, Papa, hoekom laat jy my die beker drink? Hoekom haal jy my nie van die kruis af nie? Is jy dan nie lief vir my nie? En vriende, hoekom haal hy hom dan nie af nie? Omdat hy jou vanoggend te lief het. Omdat hy vir jou en vir jou en vir jou en vir jou en vir jou te lief het. Daarom haal hy hom nie van die kruis af nie. En so laat hy vir ons, vriende, die oomblik as hy daar aan die kruis hang en hy sê tetelestai is volbring, laat hy weer vir ons tee drink en lemon meringue eet met die Vader. En nou kan ons weer die lewensdans met hom dans. Want daar is weer vrede tussen my en jou en die Vader. Hoekom? Want die voorhangsel van die tempel is geskeur. Daar's 'n pad vir my na jou, na die vrede. Hy kyk nie meer aan jou en my sonde raak nie, hy kyk nou na Jesus se bloed raak. Vriende, Jesus het die Vader se kinders kom huis toe haal. Ek wil vanoggend vir jou vra, is jy vanoggend in hierdie huis saam met die Vader? Nie die ou langs jou nie, jy. Is jy in die huis saam met die Vader? Wie is God vanoggend vir jou, vriende?
Die man daarbo, soos wat die sportsterre baie keer sê in 'n onderhoud na die tyd, nee, die man daarbo het ons dan gehelp, of die ou baas daarbo, is hy net vir jou 'n man daarbo, ou baas daarbo, of is hy vanoggend jou hemelse Vader? Het jy 'n pa-seun verhouding vanoggend met hierdie Vader, of 'n pa-dogter verhouding met hom? Sit jy vanoggend op sy skoot? Swaai hy jou in die ronde, soos wat paas maar met dogtertjies maak, en hy wil jou so rondswaai? Sit hy jou in die aande in die bed? As dit vanoggend nie so is nie, liewe vriend, mis jy big time. Jy's besig om die grootste, die grootste verhouding wat jy ooit kan hê op hierdie aarde te mis. Hoe lank wil jy nog uitstel, wil ek vir jou vra vanoggend? Hoe lank wil jy hom nog as die ou baas daarbo sien, liewe vriende? Hoe lank wil jy nog, en ek sê dit met die grootste respek, maar jou daddy issues uit jou kinderjare, hoe lank wil jy nog dit troetel en in jou hoekie sit en jou wonde lek en kwaad wees vir God omdat jy nie 'n verhouding met jou pa gehad het op aarde nie? Hoe lank wil jy dit nog as verskoning gebruik? Hoe lank wil jy nog jou ouderdom, dat jy in jou 20's is of 'n tiener is, of hoe lank wil jy dit nog as 'n verskoning gebruik, want jy wil nog van hê, jy wil nog jou lewe geniet. Hoe lank wil jy dit nog as 'n verskoning gebruik om nie 'n verhouding met die hemelse Vader te hê nie? En weet jy wat? Hy wag. Hy mis jou. Jy hoef nie vanoggend verskillike gebede en kursusse te loop nie. Jy hoef nie hard op te klim na die Vader nie. Nee, vriende, hy het afgekom na jou toe. Ons is die enigste geloof in die wêreld wat jy nie hoef klomp goed te doen nie en op te klim en hard te werk en goed af te lê en al hoe reiner en heiliger te word nie. Nee, hy het sommer afgekom na jou toe. Hoekom? Want hy mis jou te veel. En vriende, jy hoef nie eers vanoggend jou huis skoon te maak of op te ruim nie. Nee, nooi hom in. Hy doen dit baie vinniger en beter as jy. Jy hoef nie vanoggend eers die drank te los of jou dobbel te los of perfek te word voordat jy sê nou's ek gereg om vir Jesus in my hart te hê. Nee, vriende, maak nie die deur oop. Hy kom sommer binne in. Hy's 'n ou wat 'n kenner is. Hy kom in ons chaos en ons varkhokke in, want hy wil 'n verhouding met jou hê. Vriende, jy moet hom as jou Abba Vader vanoggend net genoeg mis om jou lewe vir hom oop te maak. Ek sluit af. God jou Vader vanoggend sal nie ophou soek nie, totdat hy jou gevind het nie. Hoekom? Jy sal dit miskien nie vanoggend verstaan as jy nie 'n pa of 'n ma is nie. Maar as jy 'n pa of 'n ma is wat al 'n kind verloor het, sal jy weet dat jou lewe staan stil en God se lewe het aan die stil gestaan toe sy seun aan die kruis gehang het. Hy sal nie ophou om jou te soek nie. Die vraag is net, watter verskoning het jy vanoggend weer reg as jy uitstap by die deur om hom nie in jou lewe toe te laat nie? Liewe vriend, jou hoop, jou vreugde en jou tomorrow lê in hierdie verhouding met die Vader. In niks anders nie. Jy dink jy's vanoggend oukei. Jy dink jy's gelukkig. Jy dink vanoggend jy gee om. Jy dink jy't lief. Jy dink jy kan deernis ervaar. Vriende, jy dink die lewe is die moeite werd. En jy dink vanoggend jy kan onvoorwaardelik lief hê. Totdat jy jou hemelse Vader ontmoet het. Hoekom wil jy uitstel? Jy mis big time. Verstaan sy hart vanoggend vir jou. Hy's vir jou oneindig lief. Kom ons sluit die oë. Ek wil hê dat ons so gaan sit, dat jy gaan dink oor jou verhouding met die hemelse Vader.
Hy's sagter, meer liefdevol, het meer deernis, verlang meer na jou as wat jy gedink het. Jy moet net vir die Here sê, Here, ek het dieselfde behoefte. Ek wil nie meer 'n verskoning gebruik nie. Ek wil my tomorrow wil ek verander en ek wil hoop hê môre. Kom ons sit so en terwyl ons luister na hierdie pragtige lied van Tomorrow. Vriende, die Here is vir ons baie lief. Die Here wil ons Vader wees. Ek wil sommer net vanoggend sê, as jy in 'n kerk is iewers en jy was vanoggend in 'n kerk wat nie jou kerk is nie, in jou kerk verkondig hulle die ongelooflike slegte waarheid dat die 25ste is nou nie Jesus se verjaardag nie en ons vier nie Kersfees nie. Is jy heeltemal reg? Ons het geen bewys dat die 25ste Jesus se verjaardag is nie. Maar vriende, ons het wel bewys dat hy aarde toe gekom het. So kies jy dan die 1 Mei of kies jy die 25ste Augustus? Kies net vir jou datum. Moet net nie dat die duiwel die mooi en die fantasties en die een dag tog in die wêreld waar ons saamkom as families en gesinne en vaders hulle kinders kan vashou en oupas hulle kleinkinders. Moenie laat die duiwel vir jou sê dis die waarheid en jou familie verdeel en seermaak nie. Dis al hoe meer 'n ding onder jong mense. Dis oukei. Jy hoef nie die 25ste nie, maar kies dan 'n dag wat jy die wêreld oproep om vir mekaar geskenke te gee, vir mekaar lief te wees, om saam te kom, mekaar vas te hou en net weer 'n slag in mekaar se oë te kyk.
kies vir ons dan 'n datum, maar tot daai tyd vier ons die 25ste Desember as Kersfees. Vriende, kom ons staan, dan sluit ons af met lied 348 vers 1, 2 en 3. Vriende, ek wil vir George Koster, vir Dieter op die klank, vir ons orgelis, vir almal wat hierdie hele Desember werk, baie dankie sê. Dankie vir die skermmense, vir die kansel wat mooi gemaak is. Ons het elke Sondagoggend het ons 9uur diens en dan nooi ek julle spesiaal uit vir ons oujaarsdiens. Vriende, dis anders in ons kerk, is miskien waar jy vanaf kom. Jy kan van 11uur af heerlike koffie voor by die deure kry as jy klaar gebraai het en kuier het. Na die tyd drink ons lekker vrugtesap en vonkelwyn daar op die stoep en ons kyk na Grand Roche se vuurwerke so oujaarsaand 11:15 hier by ons in die kerk. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy wonderlike vreugde en vrede. Vriende, die Here is voor jou om die weg vir jou gelyk te maak. Die Here is agter julle om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is binne jou om jou te lei met sy Heilige Gees. Die Here is langs jou om soos 'n vader jou toe te vou in sy arms en hy is onder jou om jou te dra as jy sou moeg word. Amen.